Can the defending champion now respond? Sanette Bjørn. Fantastic sportsmanship. Mitchell's just lost the bronze. And Bjørn's out of the silver medal position. She needs to respond. She's had four throws over 62 metres. And she needs to throw more than 62.95 to take the silver. Opgee, daai woord is, ek dink, soveel mense kan net opgee, maar dit, ek dink nie vir 1 milliseconde ooit aan opgee. Nie maak nie saak hoe sleg, hoe swaar, hoe hard dit is nie. She's a very experienced thrower. She won the gold in 2006 in Melbourne and in 2010 in India. Ek wil nie eendag terugkyk en vir myself sê, as ek maar nog net nog 'n jaar vasgebyt het, as ek maar net nog weer probeer het. And no, she's going to have to be happy with the bronze. Sanette Bjørn. She's had a fantastic round with five throws already over 62 metres. What has she ended up with here? 62.66 was the longest. Maybe she has. 63.19. Unbelievable response. She's taken that silver medal back again. This is an extraordinary women's javelin final. In 2017 het ek binne gegaan, maar van die begin van die jaar af het ek al gevoel iets is nie heeltemal lekker soos ek graag wil voel nie. Is asof daar nie die niggel in my rug was wat ek net nie uit kon kry nie. Ek is selfs Europa toe verlede jaar waar ek nog steeds eintlik met 'n afrug deelgeneem het. Ek het nie eintlik eers besef hoe ernstig beseer ek is nie. Dokters het maar weer probeer om my in te spuit in my facetgewrig, inspuiting te gee om te kyk of die inflammasie en die pyn nie wil minder raak nie, maar dit het net geensins gebeur nie. Ek moes onttrek uit die wêreldkampioenskappe verlede jaar in Londen, wat my verskriklike groot teleurstelling was. 2017, einde Julie, het ek begin met my rehabilitasie, fisio's, dokters, biokineticus, waar ek my hammies, my glutes, my boude, my larig, my kor, my skouers, alles van vooraf weer moes sterk begin maak het. Want hulle het gesê al my core muscles, die spiere wat my ruggraat moet beskerm is te swak. So ek moes al die spiere om my ruggraat moes ek sterker gemaak het. Wel, ons het baie opgewonde begin, het het baie goed gegaan en ek het gekwalifiseer in Desember vir die Staterbond spele waar ek 2 gooie gegooi het en ek het maklik 60 meter gegooi. En toe kom hierdie besering weer in Januarie stukke weer kop uit. En ek is van weer na sportdokter, weer na fisio, biokineticus en niemand kan hierdie pyn wegkry nie. Ja, almal gee oefeninge, maar oefeninge het nie gehelp nie. Oefeninge het nie my pyn weggevat nie. En een baie goeie vriendin van my het altyd die sê ding wat sê, alles gebeur in perfekte orde. En ons het een aand geëet en iemand aan tafel het Joka vir my gevra, Jesus net, hoe gaan dit met jou besering en hoe gaan dit met jou rug? En sy het weer eens Dr. Jan Schopinski se naam genoem. En ek het daar so gekyk en het ek het wel gesê, weet jy, ja, hoekom het ek nie lank al na hom toe teruggegaan nie? Nou hierdie wonderlike, cutste dokter is amper vir my soos 'n oupa / pa figuur. Hy het my behandel voor die 2008 Olimpiese Spele, waar ek ook met die eindste rit van my gesukkel het. En God het net daai man weer oor my pad gestuur. My eerste sessie by Dr. Jan was 26 Februarie. 20 sessies later is ek amper heeltemal pynvry. Van die oefeninge wat Dr. Jan saam met my behandeling gesit het, is maar bietjie van die ouer metode.
Maar een spesifieke een is, hy het gesê, net, you must do the hula. Die tot op ons spelen is elke 4 jaar. Die laatste een was in 2014 in Glasgow. Dit is een van die lekkerste stadions wat ek nog in deel geneem het. So baie mense vraag vir my, waar is vir jou een van die lekkerste plekke waar jy al deel geneem het? En ek moet sê, en wat Hampden Park so speciaal gemaakt het, daai specifieke aand was, die skare was soos reg teen jou, reg achter jou. As ek met my spies gestaan het, reg om te begin, dan het ek amper iemand hier in die skare raak gesteek en hy skotte was net fanaties gewees. My eerste staat op ons spele was in 2006 gewees in Melbourne, waar ek as 21-jarige aangetree het. Niemand het regtig my kans gegee nie, my sientjie was 8 maande oud gewees en ek het omtrent net so, ek het skaars weer teruggekom in internationale atletiek. Maar Melbourne in Australië het altyd speciale plek vir my, ek doe altyd goed in Australië. My eerste internationale titel het ek gewen met 60-72. 4 jaar later was ons in New Delhi. Nou New Delhi was ook een perk van een ander kleer, want New Delhi het hulle altyd, ek weet, 7 in die aand het, of so soos een stofwolk oor die village gehang, want hulle het elke aand soke muskiet goed opgeblaas, net om die licht skoon te hou, dan hang maar so wolk daar oor New Delhi. Hierdie jaar is dit in die mooie Australië in die Goudkus in Queensland, so jy vlieg via Sydney tot in Brisbane en dan gaan ons met die trein ry dan tussen Brisbane en die Gold Coast. My grootste ondersteuner is natuurlik die liefde van my lewe, Limari, sy gaan daar wees om my te ondersteun. Maak nie saak op haar rug ween en spasma ingaan. Sy moet mos 5 tranquilizer drink voor enige groot kompetisie. En sy vat haar wynkie en ek weet nie, nou dat ek terugdink, toe ek denk ek aan Rio, toe sy en haar moeder daar in Rio was, toe het hulle voor die Olympiese spele uit hulle in soke botteltje half jacks het hulle rugsakke gevat, net vir die sede wees. As jy inkom by die village, hulle noem die atlete dorpie, dis die thuiste vir die atlete vir die volgende week of 2 van die spele. Elke land kry jy sekere aantal woonstelblokke. En ons is altyd gekenmerk, ons word altyd gekenmerk hier ons groot Suid-Afrikaanse vlag wat buiten afhang, so allemaal kan sien waar ons bly. Elke sportkode bly op 'n verskillende vloere, bly atletiek bly op 'n vloer, rugby bly op 'n vloer, allemaal bly op verskillende vloere. Hierdie jaar was het baie, baie lekker gewees. Ons community, soos hulle sê, al 4 ons meisies atlete van die gewone atletiek span en van die Paralympiese span het saamgebly. Kaster en Wenda het in hierdie kamertjie gebly. Hier is ons gemeenskaplike sitkamer. Daar kan jy nou sit en eet en oor die village uitkyk. En hier so is my kamertjie en my plekkie vir die afgelope week nou al waar ek elke aand rol en tol en nie kan slaap nie. Hierdie wat baie speciaal maak van elke staat om ons spele is, jy kry jy duvet saam wat op jou bed is en dan as een aandenking dan vat jy dit saam terug huis toe. Die main dining hall is waar al die atlete eet. Daar stap jy in die hemel in, want dis ijskaste vol koeldranke en daar word gekuiter vir elke behoefte van elke atlete. Daar is pizza, pasta, stalletjies, dan is daar gekookte kosse, dan is daar Asian, dan is daar boerekos, so jy kan regtig nooit klaar dat jy nie genoeg kry om te eet nie. In die oggende word die pappe uitgepak, eers die yoghurt, dan is daar bakke en bakke en bakke en seker 100.000 kilogram scrambled eggs wat gemaakt word en is bacon en eiers en bone. Elke village binnen het een postkantoor, het een winkel, het een haarkapper, het een bank, het een politie. So, elke atleet krijg je haarsnij verniet. Jy kan daar jou inkoopies gaan doen, jy kan postkaarte post, jy kan jou geld omruil. As jou mense vir jou wil kom kuier, moet jy hulle besonderhede een dag voor die tyd ingee, hulle paspoort besonderhede en dan krijg hulle soos jou guest pass.
dan kry hulle dagpas wat hulle nou soos vir 12 uur in die village kan bly en ek saam met jou eet en so. Weg van die atletiek af het ons ook kans gekry om vreselike lekker goedjies te sien en te beleef. Soos bijvoorbeeld een dag het ons op die Brisbane rivier gery op die ferry. Baie rustig vir 'n uur en 'n half afgevaar. Tot by Lone Pine Sanctuary. Ag, jene, dit het my hart omtrent gesmelt. Toe ons nou by Lone Pine kom. Toe is daar 'n hele forest woud vol koalaatjies. Ag, en koalaatjies slaap blykbaar 20 ure 'n dag, maar om nou daai lyfies te sien en te slap. Ons het ook toe nou die voorreg gehad om 'n koalaatjie te sien en 'n foto saam met die koalas te neem. Jy moet jou hande op so 'n sekere manier sit en dan stel hulle jou nou eers voor aan jou koala. Toe kom ons by 'n plekkie waar ons kangaroos kon voer. Ek en my vriend slaap saam. Hy is spesiek en sy dier. Hulle hou daarvan ook as we onder hulle kennetjies gevoel. Maar hier is jy, ek het nie geweet, een kangaroo is eintlik so sagte diertjie, die sagste pelsie. En ja, toe die kangaroos uit ons hande uitgeëet. Ek het met 'n baie goeie gooi, soos mense al sê, oopgemaak by 6208. Dit het my in 'n posisie geplaas, in die silver posisie vir 'n hele lang ruk. Deur my kop en my hart het gegaan. As ek net 'n medalje kan wen, sal ek baie trots wees. En toe nou in die laaste ronde toe kom Kelsey Lee en toe gooi sy toe nou gooi, wat my toe nou in die brons posisie plaas. Jy weet, ek het, as voor die staat op ons spele, was ek so lang uit met my rug gewees. Ek het nie regtig competitie gehad of fiksheid gehad nie. En, jy weet, partij keer moet een mens terugstaan en vir my anderste krediet gee. Catherine het toe goud gewen, ach, shame. Sy het in die magerij toe goud gewen, sy is baie emotioneel gewees. Voor haar laaste gooi die trane geloof, sy het omtrent. Ek dink sy kan omtrent wat nie gesien het nie. Ek dink dit vir baie beteken. Om goud te gewen het voor haar tuiskare. Maar joh, dit voel amper of ek goud gewen het, van die ondersteuning van die mense van die huis en die boodskappe wat ek gekry het, is net ongelooflik gewees. Weet jy, die verskil tussen atleet 2012 en 2018 is net, ek is emosioneel soveel sterker. Ek dink nie daar is, of nie ek dink nie, ek weet, daar is absoluut niks wat my op atletiekbaan weer kan gooi nie. Opponent weer, omstandighede, spiese wat nie opdaag nie, of ek nou met 'n besemstok moet gooi, gooi sal ek gooi. Ek dink ook nie, ek wil, ja, natuurlik wil ek die beste wees, natuurlik wil ek medalje op medalje wen, maar ek dink nie, ek sal meer so verskrikkelijk verpletter wees as ek nie medaljes gewen het nie. Ek het 'n wonderlike persoonlike lewe. Ek het 'n filie Marie wat ek ongelooflik voor lief is. Ons het 'n baie, baie harde pad gestap. Ek en sy en ek dink ons liefde vir mekaar het elke dag net meer en meer gegroei. My wonderlike seun Henry, wat net vir my soveel vreugde in die lewe bring. Wonderlike voorreg om sy ma te kan wees. Ja, maar ek dink net, ek is net soveel sterk. En die glo wat ek in myself het, is net 500 keer meer, juist omdat ek geweet het wat ek van die veld af gekonker het. Dis net hoe ek myself sien, is aanhou en aanhou en aanhou, die donder weer, die haal, die sneeu, die of wêreld kan vergaan, maar so net vir Leon sal altyd weer terugkom vir nog. En ek wil net as daai wêreldatleet eendag onthou word as iemand down of Africa wat altyd weer probeer het en net aanhou het. Ek dink baie mense vra altyd wanneer is nou genoeg en het ek nou nie al lank genoeg deelgeneem nie en wanneer is nou genoeg, wanneer moet ek nou stop? Maar weet jy, ek is nog net nie by daai punt van hoegenaamd om te stop nie.
daar's net nog soveel dinge wat ek wil bereik, daar's nog net soveel groot drome in my hart wat ek vir myself het. Ek wil Olimpiese kampioen wees, en ek gaan nie stop tot ek gekry het wat ek wil hê nie. Twee dinge, Olimpiese kampioen en wereldrekordhouer agter my naam.